Hallo Duet. So, ons is amper aan die einde van ons vas, maar ons is nog nie heeltemal daar nie. En vandag is dit my voorreg om so 'n bietjie iets van die Here se hart met julle te deel oor ons vastyd. Goed, so nou vir die Jode was kleredrag baie belangrik. In daai tyd kon jy na iemand se klere kyk en jy kon baie sien en sê van die persoon. Van sy afkoms, sy herkoms, tot sy kultuur, tot sy voorkoms, tot sy status. So kleredrag het vertolk wie daai persoon is. En dit waarmee hy hom klee, is ook dit wat hy graag wou daar buite sit vir die wêreld. So ook om jou klere te skeer was 'n baie algemene gebruik. Dit was om te sê dat tydens rou of smart of 'n erkenning of 'n belydenis of 'n stuk verwyte, haal ek dit van myself af wat ek vir myself toeëien. Dit waaraan ek myself erken en herken, dit wat vir my belangrik is, dit wie ek is, verwyder ek in die aanskouing van 'n groter realiteit of belewenis op hierdie stadium. Dis amper om te sê, dit wie ek is en was tot nou toe, is nie meer vir my belangrik nie. Hierdie nuwe werklikheid, hierdie rou, hierdie smart, is vir my baie groter en daarom haal ek hierdie van myself af. Vas vertolk so bietjie iets van hierdie konsep. Vas sê dat in ons aanskouing van God is daar 'n onteiening van self. Ons weerhou onsself van wat ook al dit is jy gekies het om te vas in hierdie tyd. Ek sê dit wat vir my belangrik is en dit wat gewoonte is vir my en dit waarna ek myself ken, onteien ek van myself. Ek verwyder dit in die aanskouing van iets baie groters of iets meer werkliks. Nou in Joël 2 profeteer hy en sê hy, "Turn to me with all your heart, with fasting, weeping and mourning, tear your hearts," en in ander vertalings rend your hearts, "not just your clothes, and return to the Lord your God." So hy sê, draai jou hart terug na my toe. En moenie dit doen deur normale gebruike, deur sommer net jou klere te skeer nie, want dit beteken nie veel nie. Om net te vas, of om net in sekere kulturele gebruike te verval, of die goed te doen wat almal doen, of jy aangewoond is nie wat ek wil hê nie. Ek wil hê jy moet jou hart terugdraai na my toe. Daar moet deur fasting en weeping, moet daar 'n skeer wees van jou hart, wat sê, Here, dit wie ek is, en dit wat vir my belangrik is, en miskien dit waaraan ek vashou en myself meer klee, en wat ek vir die wêreld wil wys, is ek bereid om van te laat gaan, in die aanskouing en die belewenis van 'n baie groter werklikheid as myself. Nou hierdie proses om ons harte terug te draai, to return to the Lord your God, noem ons repentance. Dit is 'n terugdraai en 'n terugkeer, en vir ons as gelowiges is dit veronderstel om 'n daaglikse proses te wees. Dit is om te sê, okay Here, dis hoe ek lyk, dis waarmee ek geklee is, maar in die aanskouing van U besef ek, seker goed hier lyk nie soos daar en dit wat ek sien wanneer ek vir U kyk nie. So Here, ek lees hier, daar staan, U is lankmoedig en geduldig. Here, is ek lankmoedig en geduldig? Ek is nie. Ek is in hierdie geval en daardie geval nie soos dit wat ek sien nie. So Here, ek draai my hart terug na U toe. Ek kom terug na U toe. Ek klee myself met U. Dit is wat bekering en repentance en 'n hart wat skeer, wat terugdraai na die werklikheid van dit wat ons aanskou. Nou verder sê Joël, He is gracious and He is merciful. So as jy verlede Sondag in die kerk was, sal jy weet dat die Here gracious is, en dit beteken dat hy self daar was en meegevoel het, kompassie het vir dit hoe jy lyk en vir dit waardeur jy gaan en vir hoe moeilik dit soms is. En as hy sê hy is merciful, dan beteken dit hy die volle prys betaal sodat jy met 'n vrymoedigheid, met 'n oorgawe en 'n boldness na hom toe kan kom en jou lewe vir hom kan gee. Maak nie saak hoe jy lyk nie. Romeine 13 vers 14 sê, klee jouself met Jesus. Die Engels sê, put on the Lord Christ and make no provision for the flesh to gratify its desires. So hy sê, skeer jou hart oop, skeer jou klere. Dit wie jy was, dit waaraan jy geken is, dit waarmee jy kies om jouself te klee, skeer dit en sit die geregtigheid van Christus, dit wat jy sien, dit wie hy is,
trek dit aan. Nou ja, Duet, dis 'n mondvol, maar ons het nog 'n kans 'n dag of 3 om regtig te fokus en om te sê, Here, ons wil ons harte skeer. Ons wil dit wie ons is, wat nie soos U lyk nie, wil ons oopmaak in die groter realiteit van wat ons aanskou wanneer ons na U kyk. En ons wil ons harte belyn, ons wil bekeer, ons wil in lyn kom, soos wat ons U aanskou. So carpe diem hierdie laaste tydjie, en kom ons maak die beste daarvan, en kom ons sit ons harte oop en ontbloot voor die Here. Ons sien vir julle Sondag.